maar voort. Môre almal, ekskuus. Barry sê vir my, jy moet eers praat, en nou is ek in die kombuis so besig met die bazaar, dat ek amper laat is vir my afkondiging. Baie lekker om julle hier te sien. Ek wil net weer eens sê, en laasweek het ek gesê, daar is nog 2 Sondae, maar daar is nie, daar is net vandag nog oor. So as enige iemand iets vir my wil sê, of vra, ek sal hier wees, na die diens, kom praat, ek is ook net 'n telefoonoproep ver. Die groot ding wat ek vandag vir julle wil vra is om te adverteer. Stuur ons advertensie wat deur die kerk aan julle uitgestuur is, plaas hom op jou Facebook groep, sit hom op Instagram, stuur hom na al jou WhatsApp vriendinne of vriende of groepies wat jy ken, waarby jy betrokke is, want die bazaar gaan gebeur, maar die sukses is die voete wat deurstap. En verlede jaar het ons baie ekstra voetjies gehad met die koortjie wat kom optree het, maar hulle kan nie optree hierdie jaar nie. So ons moet harder werk, ons wat ons is, om die mense aan te spoor om te kom. Asseblief, so elkeen het 'n verantwoordelikheid daarso. En dan wil ek graag vra weer eens helpers, en ek het een sameroeper nodig. Nie 'n baie groot, swaar ding nie, maar iemand wat 'n verantwoordelikheid kan vat oor 'n spesifieke taak. So as jy kan sien, kom praat met my, en dan sal ek vir jou verduidelik waaroor dit gaan. Ek het nou vir Michelle en vir Melandra deurgestuur, altesaam is daar 13 stalletjies, en dit sluit nie Kranskloof in nie. So daar is omtrent 15 punte waar julle kan eet en drink en lekker kry. En die dames hier so in die kombuis het besluit, julle moet vas Vrydag. Vrydag is dit net watertank, dat julle Saterdag alles kan kom eet wat julle mis op Vrydag. So kom, bring jou buurvrou, bring jou buurman, en kom ons vier 'n heerlike bazaar tot eer van die Here. Baie dankie, Barry. Dankie. En dis ook bejaarde maand. Wil jy ook ietsie sê? Ja. Baie dankie, welkom. Terwyl sy gereed maak, wil ek vang my oog vir Antonie en vir Joseph, wat vir die SA Jeukspan meesterspan gekies is. Baie geluk. Kom ons gee hulle 'n lekker handeklap. Ek wil net sê, Dominee Barry, ek weet nou jy's nie by jou eie gemeente vanmôre nie, jy kuier by ons, maar nou weet ek ook, as 'n ou verjaar kry jy 'n chokkie. So vanmôre wil ek vir jou ook 'n chokkie gee vir jou verjaarsdag. Baie geluk ook hierdie week, en ons hoop jy gaan 'n wonderlike jaar hê en 'n wonderlike dag. Baie dankie, hoor. Ek waardeer dit. Jy is reg op alles, behalwe dat hierdie nie my gemeente is nie. Ek ervaar Westville net so na my hart as Kranskloof, en dit is 'n baie diep gevoel. Ek sê dit ook nie ligtelik nie. Baie, baie dankie. Waardeer dit. Ons het 'n tradisie dat ons chocolates uitdeel, en miskien moet ek wil nie alleen jy weet die bevoorregte wees nie. Julle moet oorweeg om hierdie tradisie dan verder te verleng. So ek het genoem dat dit die maand van die bejaarde is, en daarom ook my preektema vanoggend. Maar ons gaan eers bietjie net saam sing. Molly, baie dankie dat jy ons weer help op jou besondere manier by die orgel. Ons begin dan met liedboek 294, strofes 1 en 2.
vorige lied is 293, strofes 1 en 3. Ons sing dan lied 518, strofes 1 en 2. Volgens 'n wotum wat by ons tema aansluit, is die donkerste uur van Jesus as hy sterwend aan die kruis vir jou en my hang. En dan beskryf Johannes 19 homself as die disipel vir wie Jesus lief was in die volgende woorde in vers 26. Toe Jesus sy moeder sien en die disipel vir wie hy baie lief was, wat daar staan, prewel hy vir haar. Daar is u seun. Daarna sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Van daardie oomblik af het hierdie disipel haar in sy eie huis geneem. Amen. Dit is my groot voorreg vanoggend om jou te kom groet, maar ook jou te kan seën. In die naam van God die Vader, Jesus Christus, sy Seun, deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Ons het 'n loflied, lied 207,
strofes 1 en 3 wat ons nou gaan staande sing, en ek gaan daarna vir jou geleentheid gee, sonder dat ons vanoggend dit in woorde doen, die 12 artikels, terwyl jy daar dan bly staan, maak jou oë toe, en jy bely jou eie geloof stil, in jou eie oomblik, uit jou hart uit. Dan sal ek amen sê, en dan kan julle weer gaan sit. So kom ons eksperimenteer vanoggend daarmee, maar eers die loflied 207, strofes 1 en 3. Van die Here kom vanoggend in sy wet na jou toe uit Exodus 22, en ek het so 'n bietjie die fokusvers ook gekoppel aan ons hele liturgie van vanoggend met die tema, hoe kyk die Here na weduwees en wese, en hier is dit amper soos 'n donderslag wat Exodus 22, nou onthou, dis net 2 hoofstukke na Exodus 20, waar 10 gebooie gegee word, staan die volgende: jy mag geen weduwee of weeskind veronreg nie. As jy tog so iemand veronreg, en hy of sy dan nou na my, dis God, roep, sal ek sy hulpgeroep aanhoor. Maar kyk dan God se reaksie, wat vreesaanjaend is, dit het my tot stilstand geruk. Dan sal my toorn ontvlam, en ek sal jou om die lewe bring, sodat jou vrou 'n weduwee word, en jou kinders weeskinders. Dis ontsettende woorde. Gaan lees dit self. Ek het nou hier uit die 83 vertaling Exodus 22 vers 22 tot 24 gelees. Fenomenaal. So ons is op geweldige dun ys wat weduwees en weeskinders betref, maar dit sluit eintlik aan by almal in die samelewing. Die tema van die bejaarde, mans wat broers is, gaan nou nie uitgesluit word nie, en enige iemand wat met ander 'n randfiguur is in die samelewing, wat uitgesluit word deur die stelsel, het die kerk, het Christene 'n ander verantwoordelikheid. Daarom, as ons vanoggend dan ons
geloof bely deur die sing van 'n lied, lied 265, 1 en 2. Wil die Here ook vir ons sê, maar jy het nou gekom, jy het gehoor wat aan die kruis gebeur het, wat Jesus daar geprewel het. Jy het geleentheid gehad om jou eie geloof te bely. Jy is gekonfronteer met die harde wet kant van God. En dan kom God en hy wil ook vir jou net raak sien. As 'n sondaar wat gebroken is en eintlik strafbaar is. Die genade van die Here wat vorentoe tree. So kom ons sing hierdie wonderlike lied as geloofsbelijdenis, lied 265 strofes 1 en 2. Dan saam, Here, ons voel maar vanoggend broos as ons voor U verskyn, as ons harde woorde hoor en die straf van die Here, maar tog weet ons dat daar vir U kinders in Christus onbeperkte genade is, en dit laat ons so bietjie huiwerig vorentoe kom, omdat U ons nie net slawe van die sonde gemaak het nie, maar ingenooi het in die ruimte van om kinders van die lewende God te wees. Die nuwe volk. En Here, daarom bid ons nou dat U ons denke, ons hart, ons liggame sal afsluit van die wêreld daar buite. Dat ons fyn sal luister en dat U self deur die Gees met ons sal praat. Ons eer U. In Jesus se naam. Amen. Goed, so ek gaan terug na Deuteronomium toe vanoggend vir die verdere skriflesing. En soos ek nou al baie keer gesê het, 'n mens kan 2 lense vir Deuteronomium gebruik. Dis nie maar net om die wet te herhaal en die uittog verhaal te beklemtoon nie. Die eerste konteks is juis, hulle staan gereed om in 'n nuwe fase in te gaan, om die beloofde land na 'n lang woestynreis en nadat hulle slawe was in Egipte af te sluit met 'n volgende fase. Die tweede lens is heel wat later, die van die ballingskap, waar die 2 suidelike stamme in Babylonië gereed staan, die nuus gekry het, dat hulle kan teruggaan na hulle land, 'n gebroke land, 'n stikkende land, maar die opwinding om terug te gaan na dit wat hulle huis noem.
Dit bring jou en my vanoggend by broosheid uit. Miskien sit jy hier vanoggend en net jy in die laaste tyd broos gevoel. Ek het die twyfelagtige voorreg om baie gereeld by my ma te kom in die versorgingsoor daar op Hartenbos. So sy 96 jaar oud. Jy kan regtig vir Alida voorbeelding doen, ons raak baie oud. Ek het nooit 'n oupa en ouma gehad nie. So dit beteken dat ek eintlik gekonfronteer word in hierdie fase van my lewe met bejaarde mense en soos wat hulle ouer geword het, eintlik geleer het hoe werk bejaarde mense. Maar dan sien ek die broosheid elke keer. Ek sien die ontsettende alleenheid. En oor baie jare die verhale van ouer persone wat sê hulle kinders bly nie net in die buiteland nie, maar ook die wat in die binneland bly wat nooit by hulle uitkom nie. Vergeete sit hulle afgeskryf met baie tyd. Onthou dis heeltyd speeltyd. En kyk hulle in 'n sekere sin na dit wat in hulle lewe gebeur het. Daar is 'n stuk genade om oud te word. Ek onthou toe ek my studies gekry het by Tikkies, het ons professor gesê, dis amper asof bejaarde mense video's kyk of 'n film kyk van sekere fases weer en weer en weer om sin te maak, om klaar te maak met 'n fase. Maar om ook gereed te maak om hierdie lewe af te sluit. En op God se tyd oor te gaan na die ander kant toe. Ek lees vanoggend Deuteronomium 10 hier van vers 18. Dis weer God laat reg geskied aan weeskinders en die weduwee. Maar dan sluit hy die vreemdeling in en hy sê hy het die vreemdeling lief en gee vir hom kos en klere. En dan die opdrag aan ons, jy moet ook die vreemdeling lief hê, want jy was self 'n vreemdeling in Egipte. Jy moet die Here jou God eer, hom dien en aanhang. En wanneer jy 'n eed aflê, moet jy dit net in sy naam doen. Dis ons skriflesing uit Deuteronomium uit. So ek het al die tema aangekondig in terme van hoe kyk die Here na weduwees en weeskinders. En in hierdie konteks bietjie weier net dan as weduwees. Heel eerstens God sien hulle raak. Maar dan sit nie vanuit 'n meerderwaardige veroordelende houding daar ergens uit die hemel uit nie. Hy het geweet in die antieke wêreld, in daardie samelewing, as jy 'n weduwee of 'n weeskind is, was dit eintlik 'n doodsvonnis. Weduwees en wese het oornag van relatiewe sekuriteit na absolute armoede en uitbuiting oorgegaan. Maar God sien hulle. Hy sien die weduwee wat sukkel om kos op die tafel te kry. Hy sien die weeskind wat snags huil vir 'n pappa of 'n mamma wat nooit weer sal terugkom nie. Maar hy sien ook vanoggend ons eensaamheid, ons vrese en ons onsekerheid. En die dieptepunt hiervan is, hy gee om. Psalm 68:6 sê, God is die Vader van die wese en 'n regter van die weduwee in sy heilige woning.
So daaroor is daar geen onduidelikheid dat God die weduwees en die wese raak sien nie. Maar dan tree God vorentoe om te sê, maar hy doen reg aan die weduwees en wese. En ek het Eksodus 22 vers 22 tot 24 gelees. Maar weer eens in die nabye antieke ooste, in daardie tyd, is die weduwees en die weeskinders sommer maar net normaalweg in die samelewing uitgebreid. So ook die vreemdeling. Sonder 'n man of 'n vader om vir hulle op te staan, was hulle sagte teikens vir korrupte regters, hebsugtige familielede en meedooglose besigheidspersone. Maar die heel ergste, 'n weduwee en 'n wees kon geen erfdeel opeis nie. En dit het hulle eintlik in slawerny ingedwing. Een van die aanklagte in Jesaja se tyd kom vir ons vanoggend in Jesaja 1:17. Leer om goed te doen, soek die reg, help die verdruktes, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. So dit beteken dat ek en jy as ware moet intree vir die weduwees en die wese, maar ook vir randfigure in die samelewing. Want God het hulle lief. Dis nie maar net dat God hierdie regsaak inneem nie. Hy raak self betrokke. Hy sê hy voorsien en dit kom uit sy hart uit. Psalm 146:9 lees, die Here beskerm die vreemdeling, hy onderhou die weduwees en die wese. Die woord onderhou hier beteken om op te hou, om nie op te hou ondersteun nie. God doen dit weer en weer en weer. God is aktief besig om weduwees en wese se lewens te versterk en inhoud daaraan te gee. God maak met ander woorde voorsiening aan die weduwees en die wese. In die Ou Testament is daar herhaaldelike sosiale regsbeginsels wat aangewend word. Deuteronomium 14:28-29. Elke derde jaar moet 1/10 van alles addisioneel op sy gesit word vir die leviet, die vreemdeling, die wees en die weduwee. Dit was nie opsioneel nie, dit was 'n wet. God het dit in sy volk, deur sy ekonomie, wat anders as westerse kapitalisme werk, ingebou om te sorg vir die kwesbares. Die oeswette maak voorsiening dat hoeke van lande nie gestroop kan word nie. Dat daar nie 'n tweede poging aangewend kan word om te oes nie. En dit bring ons by die klassieke verhaal uit, eintlik van Boas. En ek dink daar is 'n baie mooi prentjie wat daar is. So, onthou die verhaal van Naomi wat teruggaan en sê, maar ek wil eerder Mara wees, die een dogter Orpa draai terug na haar volk, na haar gode, maar Rut gaan saam in hierdie onsekerheid na 'n vreemde kultuur toe. En daar waarskynlikheid was Naomi al so broos dat sy nie meer na die land toe kon gaan nie. Daarom is sy besig om dan vir Rut voor te berei. God het gesê, ek gee om vir die weduwees en die wese. En daarom het hy in sy strukture daarvoor voorsiening gemaak. Goed wat ons in ons samelewing weer moet herbesoek. God gebruik sy volk om vir die weduwees en die wese te sorg. En nou is ek in die Nuwe Testament, want ek is nog heeltyd eintlik in die Ou Testament besig op die woord om na. Jakobus 1:27. En ek weet dat
julle besig is met 'n Bybelstudie oor Jakobus, so dit sluit nou baie mooi daarbey aan. Daar staan in vers 27, die rein en onbesmette godsdiens voor God, die Vader, is om die weduwees en die wese in hulle verdrukking te besoek, met ander in hulle huise te gaan kyk hoe dit daar lyk, en jouself onbesmet van die wêreld te bewaar. Nou, jy moet met 'n rein hart ingaan en die nood gaan raak sien. In Handelinge 6 ontstaan daar 'n krisis in die vroeë gemeente van Handelinge. En dit was veral die vroue, die Griekse vroue, wat weduwees was. En dan word daar eintlik die diakens ingestel, spesifiek om te sien. Een van die 2 ampte in ons kerk, spesifiek om te kyk na armoede, na broosheid, na nood. Maar die groot Paulus gee dan ook uitgebreide instruksies, veral in 1 Timoteus 5, 3-16. Die vroeë Christene was bekend daarvoor, dat hulle selfs, en dit was vir my nuwe inligting, babas wat in die Romeinse ryk weggegooi is, as hulle eie kindertjies ingeneem het, en as hulle eie kinders grootgemaak het. Wanneer ons weduwees en weeskinders versorg, is ons nie net goeie mense met groot harte nie. Ons is God se verteenwoordigers op aarde. Ons gee konkrete uitdrukking van sy liefde en sy sorg. Maar miskien die ergste is dat God ons verantwoordelik hou vir die weduwees en die wese. Maar hier kom die moeilike waarheid. As God so sterk voel oor die weduwees en die wese, die broos is, dan beteken dit ons het ook 'n verantwoordelikheid. Jesaja 10:1-2. Wie die wat onregverdige bepalings uitvaardig en wat onheil neerskrywe om die swakkes van regte te verwilder en die armes onder die volk van hulle geregtigheid te beroof, sodat die weduwees en die wese geplunder word. Ons leef in 'n samelewing waar ons seker baie naby aan 50% van mense onder die broodlyn is. Dit is 'n geweldige aanklag teenoor ons, wat ook hier sit, wat vanoggend kos gehad het, wat Saterdag by tafels hier by die bazaar gaan kom, wat gaan kreun van oorvloed. Maleagi 3:5 sê God dat hy as getuie sal optree as 'n weduwee en 'n wees verdruk word. En vat hy dan self die skrifgeleerdes en die fariseërs aan in Markus 12 vers 40. So God sorg vir die wat vir hulle sorg. En miskien is een van die gunsteling tekste in die Bybel vir my Spreuke 19 vers 17. Wie barmhartig is vir die arme, leen aan die Here. Ons skuld altyd vir God. Veral ons Calviniste, ons oordoen ons nou altyd alles, né? Maar hier waar God sê, daar's 'n ander boek wat oopgemaak word. Wie barmhartig is vir die arme, leen aan die Here. En hy sal homself vergoed vir sy weldaad. Ek weet, dis baie mense wat so goed doen, dat die linkerhand nie weet wat die regterhand doen nie. En God het dit al lankal gesien. En elke keer as jy met jou gebrokenheid na die Here toe kom, soos vanoggend, dat God hierdie al klaar lankal opgeskryf aan die ander kant. Wat is dan die praktiese toepassing? Ons begin by Jesus Christus. Jesus het sy lewe klaar gegee. So ons hoef nie soos honde wat nou
by oop hekke uit te hardloop vanoggend na elke weduwee en elke wees toe te gaan en dink dat ons so die goedheid van God gaan verdien nie. Maar as ons in Christus is, kan ons nie anders as om oor te gaan vanuit hierdie dankbaarheid na aksie toe nie. En jy ken jou konteks, ek het ietsie van my verhaal vertel, wat vir my regtig 'n leerervaring is. Eerstens moet ons leer om te sien soos God sien. Deur ons westerse brille is ons gejaagd. Dit is gewoonlik nie tyd nie. Maar God het omtrent, Jesus het so 4 kilometer 'n dag gestap. En jy is die randfigure raak gesien. Ek het reeds genoem dat ons prakties moet betrokke raak. En dat ons baie geleenthede moet gaan soek wat God op ons harte druk. Vir ons wat bietjie meer met strukture werk, Molly, ek kyk na jou, is daar al baie geleenthede en kan ek regtig sê dat ek trots is. Dat die NG Kerk eintlik die grootste welsynsorganisasie in die geskiedenis van Suid-Afrika is. En dit word nie altyd uitgewasy nie. Dit word nie aan mekaar verbind nie, maar as jy alles by mekaar tel, is dit enorm. Dit is nie dat die kinderreise wat ons begin het, die invloed en die rol om ouer tuise, versorgingsoorde reg oor Suid-Afrika te bou. Maar dan moet ons ook 'n voorspraak wees. Ons moet sensitief wees waar daar onreg is. En ons moet ook sosiale geregtigheid toepas. Teen uitbuiting, teen stelsels wat mense benadeel. Ek gaan begin afsluit en vir jou geleentheid gee. Dat jy net so 'n bietjie jou oë toemaak volgend. En ek weet die Here gaan jou vul met 'n prentjie of 2. En ek gaan vir jou vul met brose mense wat jy nou gaan sien. En wat jy moet gaan help. Ek gee jou geleentheid en dan sal ek die slotgebed doen. Here, ons glo jy het in hierdie paar oomblikke met onsself gepraat. En ons gaan in hierdie week gekonfronteer word met die nood van mense. Help ons om verby ons eie gemak te kyk en regtig vorentoe te tree na hulle waarna U ons stuur. Geef ons ook die sagte oë van Jesus en bring uitkoms waar mense sommer hier naby ons baie swaar kry. Here, ons bid ook vir hulle in die gemeente wat gebroken is, wat alleen is, wat ook swaar kry. Ons dink sommer vanoggend aan Michelle wat in ons kerkkantoor werk, wat oornag weduwee en nou dogtertjies ook die verlies van 'n pappa gehad het. Dat ons dan met hulle as gesin sommer sal begin, deur sagtheid en liefde en begrip, en daar te oefen om al verder te gaan. Ons eer U in Jesus se naam. Amen. Die slotlied is lied 513, strofes 1 en 3.
die wonderlike seën van die Here en gaan leef hierdie boodskap uit, miskien daar by jou huis al en waar jy ook al gaan. Ons bid dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met sy Heilige Gees by jou sal wees, by jou sal bly totdat hy jou kom haal. Amen.